Hartelijk welkom manne, Reino hier van Oorikole. Welkom bij 2022 manne. Ja, een jaar wat ons hier bij Oorikole gaan inskryf in die boeken als legendarisch. Manne, een wonderlijke dag hier bij die see, met die see wat hier achter op ons grom, met die mensen wat bij die viswaters is, hulle vang lekker en dit gaan net al hoe lekkerder. Ons gaan vandaag gerookte snoek maak manne op hierdie Weber braai met die help van Weberse apple wood chips. 20 minuten is al wat ons kort. Geloof vir my, as jullie dit gaan proe, gaan jullie vergeet van die snoek wat op die straat loop. Voordat ek begin met die snoek, manne, wil ek net vir al die vissermanne hier in Swak op Moend bedank vir hierdie prachtige snoek wat hulle vir ons gevang het. Met die weberkie wat nou al klaar aangesteek is, is het baie belangrijk dat ons nou die volgende kan doen. Ek het my woodchips, het ek al klaar gebeek in water, omtrent die 30 minuten in my smokerbox van Weber gesit, en ek plaas vir hom nou direct op die kole. Soos dit. Dan gaan ek nou wacht op wanneer hy een lekker suiwer rookiekie gee, tot en met wanneer ek my vis nou gaan opsit. Maar kom ons kyk gauw, hoe behandel ek hierdie vis dat ons hom vandag kan rook. Voordat ons nou hierdie prachtige snoek wat nog nie die vrieskas gesien het nie nou voorbereid vir ons rookproces, wil ek net veel graag noem wat ons nou nodig het. Ons het so'n bietjie swart peper nodig, een gemengde kruie, jou gunsteling fish spice, folie en dan Weberse appel rook chips. Ek het nou al die moeite gedoen om die snoek al in derdes te sny, net dat hy moet lekker pas op die Weber. Dan vat jy nou een folie bakkie of een folie blad en jy sit so lang jou snoek op die folie neer, soos dit. Jy vul jou folie bakkie dat hy een type van een bakkie is, dat die saus ons nou nie moet uitloop terwyl hy ons nou lekker rook en braai gelijksamig nie. Dan sy, alright. Nou, bietjie swart peper, ligliks manne, nie baie nie. Bietjie swart peper, bietjie visspisserye, jou gunsteling een, maak nie saak wat jy nie gebruik nie. Moenie te veel gebruik nie, want onthou die snoek is al reeds gesout. En dan so 'n knippie kruie. Dan sê manne, die eerste snoek is klaar, kom ons berei gou die volgende ene voort. Nadat ons klaar is met die snoek sy preparatie, met die spices en soan wat jy graag wil opsit, dan gaan ons nou Weber toe. Jy sal sien manne, hier is nou al klaar, een rookiekie wat nou al uitdraai hier sal. Kom, ons maak hom net geoop. Die smokerbox is klaar bezig om sy werkie te doen. Dan vat ons eenvoudig ons snoekies en ons sit het op die rooster. Die techniek wat ek gebruik in die Weber vandag is een offset grilling, wat beteken daar sit aan een kant kole waar die rook kom en aan die andere kant is daar niks nie. Alright, kom ons maak toe. 20 minuten van nou af is ons snoekies reg en dan kan ons eet. Nou dat ons snoekies in die Weber is en ons het nou so 20 minuten van ons eie by hierdie lieflike strand hierso, wat so grom hier achter my, wil ek net een paar mense van 2021 bedank wat vir my gehelp het om tot vandag toe by hier te wees. Mense soos Namab Chili wat vir ons die lekkerste sauce verskaf het aan die begin. As ek kom by vleis is het Benguela slagterij in Namakwa. Mense, Benguela slagterij het altijd vir ons die beste vleis en die beste diens gegee manne. Snitte wat ek definitief wou gehad het op 'n video en ek meen dit is vanzelfsprekend. Dan wil ek graag die moeite doen om vir LK Products en vir Weber bedank vir die toerusting wat ons hier op ons video's kan gebruik. En natuurlijk die grootste en die beste wat so na my hart altyd is, is Outdoor Center. Mense met mense soos Outdoor Center se staf wat passievol is en weet waarvan hulle praat, kan jy as kliënt nooit fout maak om vir hulle iets te vra nie. As dit kom met kampering, visvang en selfs skiet, manne, hulle weet waarvan hulle praat en as hulle nie weet, doen hulle die moeite om navorsing rondom dit te doen. Outdoor Center, daar is een rede hoekom hulle sê, we are simply the best. Manne, ons is nou al op die 10 minuut te merk, kom ons kyk gauw wat hier onder aangaan.
Hy begin raak nou al lekker goudbruin aan die kante. Die wood chips box wat nog steeds aan die gang is. Ons gaan hom nou nog net nog 10 minute gee. Dan gaan ons hom afhaal. Maar nou, ons is nou op ons einde. 20 minute later, dan het ons lekker gerookte snoek. Kom ons maak gou hier oop en kyk gou wat hier onder aangaan. Tjus, mense. Perfek gerook met hierdie wood chips van Weber. Jy kan nie 'n fout maak daarmee nie. Ons haal gou vir hulle af. Ja, kyk nee mense, daar is niks lekkerder as een vars gerookte snoek wat nog lekker warm is nie. Asai, tjoe, lekker man. Weberkie, jy het nou alweer gedoen. Man, daar is nou nog een gedeelte van ons video oor. Ons moet nou proef en hoe kan ek nie wacht daarvoor nie. Lekker warm gerookte snoek met hierdie uitsig van Swakopmund, met hierdie wonderlike weer. Manne, dit is nie elke dag wat ons son sien nie. Geniet dit. Cheers. Jo. Yes, manne, dit is lekker. Dit was regtig baie maklik. 20 minute se rooktyd met 'n bietjie spice, soos wat julle dit wil hê. Manne, hoe kan julle verkeerd gaan? Daar is niks lekkerder as 'n gerookte snoek wat lekker warm is nie. Dankie dat julle gekyk het. Ek is Reino van Oor die Kolle. Sien julle volgende keer. En voorspoed met die nuwe jaar.